as hy nie daai Vrydag sou verdwyn het nie, was daar ongelooflike wendings wat kon plaasgevind het in die week daarna. Hy sou gearresteer gewees het. Ons het baie nou saamgewerk met georganiseerde misdaad in die laaste jaar. Dan sou in my opinie al die beweringe wat hy in die jaar gemaak het waarmee hy kon help, sou dan voor een dag gekom het. Het sy dat het dan nou disinformatie is of feitelike informatie? Die oggend het Ralf my geskakel, het my vroeg die oggend gebeld en sê ons moet deurgaan. Ons moet goud gaan toets. Of hy wil goud laat toets. Kom, stel dat sy wil goud laat toets. Toe het hy my gesê ons ons moet deur hy Kitty Walk toe, Airport toe. Ons sal daar opgetel word. Hy het vir my kalmeerpille het hy gedrink. Wat ook vir my eienaardig was. En sy het uit die sweetbalk aangehad en ek het nog gesê, gaan jy so besigheid doen? En ek is kamer toe en toe ek terugkom, toe sy die reake. En ek sal nooit vergeet nie, 1335, 1335, toe lê my telefoon. Toe sit Ralf met my bel. Toe sy vir my alles was alright. En dit was die laaste wat ek ooit van Ralf gehoor of gesien het. 1335, die 21ste januari. Eerste wat ek gedoen het, is ek het kamer toe geloop. My twee lyne kokain gemaak, teruggekom, dieselfde kalmeerpil gedrink wat hy gedrink het. Hulle het hierdie ding mooi beplan en hulle het vir almal gaan vertel, die man is weg. Eigenlijk moes hy daarom seker nou 'n rukkie gewag het, want die type mens wat Ralf is, 'n persoon wat al reeds tyd in 'n tronk deurgebring het vir ernstige misdade, jy raak nie bekommerd as hy 3 of 4 ure weg is nie. My persoonlike opinie, ek dink Ralf is vermoor. Iets het iewers verkeerd geloop. Indien hy dan nou wel leef, dan moet ek erken dat obviously hy is verkeerd en dan is het my absolute passie om hom gevang te kry. Hy het baie mense gedoen, hy het baie lewens verwoes. Hy het baie misdaad gepleeg. En hy het baie ouens in en mense in misdaad ingelei en saam met hulle misdade gepleeg.